Goeienaand, baie welkom. My naam is Petri Spies, ek is een van die predikante hier. Baie welkom, as jy nie te sien, ons hoop dat jy geniet het hier by ons. I know there's someone from Germany as well here tonight, so welcome to you. I believe they were going to translate for you, so I don't know how well you speak Afrikaans, but they will translate. Okay. So baie welkom, as jy nie te sien, ons is blij jy sien. As jy graag inlichting wil hê, of as jy graag sommer net vraag wil vraag, of jy wil sommer net hoor, wat gaan aan, wie is ons, wat doen, iConnect daar achter in die kerk, na die dienst, is een plek waar jy sommer net jou vraag kan vraag, sommer net jouself kan voorstel as jy niet is, gewoonlik gee hulle freebies weg, so as jy soontoe wil gaan, is meer as welkom, ons wil sommer net jou leer ken, en daar is geen verplichting op jou nie, ons gaan jou nie in die hoek vastdrink nie, ons gaan nie vir jou sê, vul hierdie in, en ons verkoop iets aan jou nie, ons gaan nie dit doen nie, ons wil net vir jou hallo sê, en vir jou welkom sê, so as jy iemand saamgebring het, dis die plek om na die tyd te wees. Achter op jou raamwerk is daar een paar afkondigings waarna jy kan kyk, daar is een wat ek net graag wil uitlig, en dit is dat, donderdag die 3 September, gaan ek baie, ek kry baie die vraag van, okay, ek wil graag uitreik na my vriende, ek wil graag, mense wat nie vir Jesus ken, ek wil graag uitreik na hulle toe, maar hoe doen ek dit, ek weet nie hoe om dit te doen nie, hoe lyk dit ABC, geef my iets, hoe moet ek te werk gaan, en ek het goed gedink om, ons het een kursus wat ons nou en dan nie aanbied, wat nou nie hierdie kwartaal is nie, wat bietjie meer in detail gaan, maar ons gaan een aand, die 3 September, donderdag aand, 3 September, gaan ek van 6 tot 8 jaar, en jy gaan 2 ure besig wees, maar dit is once af, en as jy klaar, sommer net een evangelisasie seminar van, hoe kan ek uitreik na my vriende, wat kan ek doen, wat moet ek nie doen nie, soos jy graag wil leer, is dit die plek om te wees, maar, ons wil graag weet dat jy welkom, so jy kan, jy sien, daar is een e-mail adres, jy kan van Nala by kerk e-mail, of aan die onderkant, aan die achterkant van jou raamwerk, is daar vormpje wat jy net kan invul, en dan na die tyd jy uitstap by die dienst, is daar sulke houtpostbusjes by al die deure, en jy kan dit net daar ingooi. Ons gaan dit volgende week weer adverteer, ons wil graag weet, dis belangrijk, vir die voorbereiding van dit. So dit is al die afkondigings, as jy meer detail wil hê, kyk asseblief daar op, kom ons bid saam, en dan begin ons jaar. Vader, dankie vir die liefde, dankie vir die goedheid, dankie vir die aand, dankie dat ons hier kan wees, en dankie dat ons hier kan wees in die naam van Jesus. En ek kom bid, en ek kom vra, dat hy iets van u hart, en iets van u woord vir ons sal oopbreek, en dat hy iets niets vir ons sal kom wys. En Vader, ek kom bid vir boldness in ons levens, om te doen dit wat hy sê ons moet doen. En ek weet, Heilige Gees, dat hy gaan vanaand spesifieke goeders op mense se harte druk, van wat hulle moet doen, waarmee hulle moet opbou, en ek bid Vader vir hulle vir guts en vir boldness, om het wel te doen. Ek bid het in naam van Jesus. Amen. Jy kan jou Bybel, as jy hom saamgebring het, oopmaak by Matteus 26, en naby aan die einde van Matteus 26, Matteus is die eerste boek in die Nieuwe Testament, jy kan so lang daar oopmaak by Matteus 26, en terwyl jy soontoe blaai, wie van julle het al ooit iets gekoop op 'n infomercial, iets soos een Verimark advertentie, of een Glowmail, of enige iemand, wie, kom ons wees eerlik, skerk, come on, jy kan eerlik wees, wie van julle het al ooit iets gekoop daar? Kom nou is jou kans, ok? Ek self, ja, ok? Jy sien, en dit is altyd interessant, hierdie in die goeders het hulle een of ander supermes, en hulle snij dier tomaties, en hulle snij dier karrese bumpers, en ek weet nooit hoe kom jy dit so wil doen nie, maar anyway, so hulle doen al hierdie goeders om te wys, hoe awesome hierdie mes is, ok, of daar is altyd, wie van julle het al, nou nieuwe type goed is, soos P90X, of, wat is die ander goed, Insanity, wie van julle het dit al gedoen, of gekoop, minste, ok, hulle is nog steeds moeg, hulle, this is crazy, this is insane, ok, ek het dit so paar keer gedoen, en ek wou doodgaan, anyway, so, easy thing, van infomercials, niemand van julle het iets gekoop by Glowmail of by die infomercials waar jy in, saam met jou groep vriende gesit het en infomercials kyk en jy soos, hey ouwens, dit sal een awesome idee wees om hierdie app Flexer 5000 te koop en hierna is dit somer op pad so ons met hierdie ding recht krijg. Die probleem is, is gewoonlik wanneer jy alleen daar by jou huis sit en jy doen channel hopping en jy kom op hierdie af en hulle beloof die wereld vir jou. Jy gaan amazing like, jy gaan 'n six pack hê,
en die vrouwens gaan meer van jou hou, en jou kinders gaan van jou hou, en hulle beloof hierdie wereld, en die onderliggende ding wat hulle hier aan verkoop is dat, as jy net hierdie product koop, dan gaan jou lewe so gelukkig wees. Het gaan amazing wees, okay? Die probleem is dat niemand wat op die advertenties is, het actually dit gedoen, okay, ons sal nie aan dit ingaan nie, maar easy ding, ons glo hierdie leen van het, as ons net hierdie ding koop, dan gaan ons lewe amazing wees. Dan gaan alles fine wees. Alles gaan okay wees. Ons doen gewoonlik daai keuses. Ons maak gewoonlik daai stupid keuses wanneer jy alleen is. En wat net daar nie iemand is wat in jou lewe kan inspreek. Ons is besig met 'n reeks met die naam Christen Ongelowige. En as jy nuut is, jy het nou al in die middel van hierdie reeks gekom, en letterlik is soos, hoe is daai twee woorde by mekaar, een Christen Ongelowige, en ons het net gesê, dat een Christen Ongelowige is iemand wat in God glo, maar hy leef asof hy ongelowig is, hy leef asof hy glad nie glo in Godse bestaan nie, hy sê al die regte goeders, maar as jy kyk na sy lewe, dan is het chaos, en ons het gepraat oor dat Jesus is nie in center stage van sy lewe nie, ons het gepraat oor die concept van dat, daar niks verander nie, daar is geen geestelike groei nie, jy sikkel jaar in en jaar uit met dieselfde goeders, Laas week het ons gepraat oor hierdie concept van as 'n lou warm passie by jou om uit te reik enigszins na ander mense. En die onderliggende ding waarvan ek vandag wil praat is net hierdie ding van ons as Christene, enige Christen kan nie alleen deur die lewe gaan nie. Dis die onderliggende tema van vandag. En die tema is Lone Ranger Christen. Dit is net soos wat ons baie keer met infomercials stupid keuses maak, maak ons baie keer in die lewe stupid keuses wanneer ons op ons eie is, en ons gee vir hulle ook partyke name. Ons noem het my matriek vakantie. Ons noem het goed soos my ex. Ons noem het soos my toer Duitsland toe. Ons noem het, partyke gee ons hulle spesifieke name, ek gaan nou die name noem, want net nou sit hier iemand en dan voel jy, ons noem het partyke my graad 9 jaar. Ons geet name, en as ons terugkom, dan sou ons dalk iets anders te gedoen het aan dit. En ons sit nou met 'n klomp staf, en ons wens, ergens was daar iemand, ergens het iemand na ons toegekom, ergens het iemand saam met ons koffie gedrink, of ergens het iemand met ons afspraak gesê, man, omdat ek vir jou omgee, gaan ek 'n moeilike gesprek met jou hê. En dit waarmee jy besig is op die oomblik, is besig om in 'n afgrond af te stuur. Jy is op pad om van hierdie berg af te ry. Jy is besig, hierdie pad het 'n spesifieke eindbestemming, en as jy aanhou om hierdie pad te loop, dan gaan daar 'n gemors wees. En ek sê, ja Peter, maar as mense my gesê het, jy is besig om 'n fout te maak, sou ek dalk nie geluister nie. Maar dalk sou jy. Net dalk, omdat hierdie persoon regtig vir jou omgee, en al jare by jou staan, en jare al gewys het, dat hulle is regtig lief vir jou, sou jy dalk geluister het. So, ons kry baie keer hierdie mense, nadat jy die fout gemaak het, en jy is in skerwe oor jou ex, en dan kom jy, en dan kryp jy die vriendin, en dan sê hulle vir jou, ja, ek het altyd geweet, hy is 'n vaar. En as jy soos, hoekom het jy niks te sê nie? Dan hoef ek jy deur dit te gaan het nie. Ons wens baie keer, mense wil net hierdie eerlike gesprekke met ons hê. Iets wat jy moet weet, daar is nie, 'n persoon wat voluit vir die Here leef. Hart is hier alles inklim. Hoor nou mooi wat ek sê. 'N passie het vir Jesus en apart is van kerk of gelowiges nie. Ek het nog nooit iemand wat regtig on fire is vir Jesus leer ken. Ek sê, weet jy, ek gaan nooit kerk toe nie. En daar is nie 'n groep mense, noem met 'n klein groep, noem met 'n omgee groep, noem met 'n close groep vriende, wat in my lewe inspreek en partykeer vir my moeilike goed sê, as jy iemand sien wat aan die brand is vir die Here, kan jy weet dat daai goed is gewoonlik in plek. Hulle is deel van 'n kerk, hulle gaan gereeld kerk toe, en ons mense om hulle, wat in hulle lewe inspreek. Maar baie mense denk dat, nee, ek kan dit doen sonder dit, ek kan my eie aangaan. Het jy mense in jou lewe, wat rarig meer vir jou omgee, as vir julle vriendskap? Wat rarig met jou tawe gesprekke sal hê, en vir sê, hoor jy, jy is bezig met hierdie, want ons allemaal het blinde kolle, allemaal van ons het blinde kolle, en ons sê nie, Spreuke 16:2 sê, dat in ons eie oë is alles wat ons doen raar, en ons het hierdie idee, alles wat ons doen is oké, okay, en is fine, en partykeer het ons iemand nodig, en sê, weet jy wat, waarmee jy bezig is, jy kan nie so met jou vrou praat, dit is glad nie mooi,
Jy kan nie aangaan om soe keuses te maak, en jy gaan iewers af. Hierdie verhouding waar nie is, is nie goed. Ons het mense nodig wat in ons lewe kom. Daar is nie die konsep van 'n Lone Ranger Christen in die Bybel. Iets wat gebeur, baie mense is soos, ek wil niks met kerk gedoen hê nie, want ek het seer gekry in die kerk, of ek gaan net aangaan met my eie en ek sal vir Jesus volg, of hulle sê, weet jy, die kerk is vol skyn heilige mense, ek wil niks daarmee te doen hê nie, en ons gaan praat vanavond miskien oor die konsep van hoekom baie ons te dink, maar hier is wat ek sê, as jy sê dat daar klomp skyn heilige mense in die kerk, hoekom join jy nie, daar is plek vir nog een, want niemand van ons is perfek nie, en ook nie jy nie, en daar is nie so iets soos 'n perfekte kerk nie, en by the way, as jy die perfekte kerk kry, moenie join nie, want as jy join, is dit meer perfek nie. Almal van ons is op 'n journey, almal van ons is besig ergens op pad heen, en as jy sê, ek wil nie deel wees van kerk nie, want ons kom skyn heilige mense, dan gaan jy 'n probleem hê. Ek het nog nooit met mense gepraat, en hulle sê, weet jy, ek het ergens op 'n punt gekom, en ek besluit, ek wil nie meer deel wees van kerk nie. En ek weet al waantoe die story lei. Nie een van die stories lei. En weet jy wat, ek het liever geraak vir Jesus nie. Nie een. Als hy sê, weet jy, ek het bietjie losgegaan van kerk, ek het bietjie meer gegaan nie, en dan sê, en ons is baie kerk gegaan nie. En ergens. Weet jy wat, het ek fout gemaak. Nou is ek weer terug, en ek hoop ek kan weer my lewe opvat. Dis altyd die story gaan. En ons gaan sien iets van dit vanavond. En ek wil hier die hele tijd aan die concept denk van, daar is nie iets soos een Lone Ranger Christen. Christene kan nie alleen dier die lewe gaan nie. Ons het mense om ons nodig, ons het kerk nodig, en ons het klaus mense nodig wat ons rarig ken, en weet wat ons motiewe, en weet wat in ons lewe aangaan, wat in ons lewe inspreek en sê, luister, daai, dit werk. Nou ons gaan lees, vanavond gedeelte in Matteus 26, en basis dit is die aand voordat Jesus gekruisig word. Net voor hierdie gedeelte het Jesus en sy disippels saam nagmaal gehou, en hy het vir hulle alles vertel, en hy het klomp goeders vir hulle gesê, en party van hulle klomp beloftes gemaak, wanneer ons gaan kyk. En dan gebeur hierdie volgende. En Petrus is dalk die een ou wat baie bekend is in die Bybel. Dit is dalk die een disippel wat rarig bekend is. En ek dink, baie mense is baie hard op Petrus, omdat hy, ek dink sy persoonlikheid is baie impulsief. Hy is soos, kom ons doen dit net. En ek dink ons maak baie fun van hom, en ek dink baie mense gaan ergens in die hemel vir hom moet jammer sê. Maar hy is die ou wat impulsief is en goeders doen en soos, ja, kom ons gaan. Maar hy is die ou, hy was die ou wat naby aan Jesus was. Hy was die ou wat deel was van die binnenkring van Jesus. Hy was deel van drie ouens wat goed gesien het en beleef het wat die ander disciples nie gesien het. Hy was die ou wat op water geloop het. Hy was die eerste ou wat vir Jesus het, toe Jesus vir sy disciples vra soos, wie sê julle is ek? Het hy gesê, u is die Christus. En Jesus sê, well done man. En op daai geloof gaan ek my kerk bou. En ons is deel van daai kerk. Want dis waar dit begin. Ons gaan vanavond iets sien van hom en wat hy gedoen het. En as dit met hom gebeur het, en as hy, dan is die gevaar soveel meer vir ons. En dis waarvoor ons moet kyk. En ons gaan lees Matteus 26 en ons gaan kyk daar vanaf vers 58. Ach, kom ons begin 56, jammer, 56. Maar daar staan, maar dit het alles gebeur, sodat die geskrifte van die profete vervul kan word. Toe het al Jesus se disciples om in die steek gelaat en weggehardloop. Almal. Maar dieselfde disciples, as jy gaan lees, ek gaan nie opgooi nie in vers 35 of daar in daai gedeelte en dan net vroeg en dan sê Jesus vir hulle, julle gaan my in die steek laat. Dan sê Petrus, nee, ek sal u nooit in die steek laat en al die ander soos, ons sal u nooit in die steek laat. En dan sê Jesus, nee, julle gaan dit almal doen. Dan sê Petrus, ek is gereed om dood te gaan saam met Jesus. En al die, en dan staan daar, en al die ander disciples het dieselfde gesê. En dan lees ons net 'n paar versies verder, 20 versies verder in die stel hoofstuk, toe het al sy disciples hom in die steek gelaat en weggehardloop. So, en hier is wat gebeur het. Hulle is aan die tuin besig, hier kom al die soldaten wat vir Jesus gaan arresteer, en hier is wat hulle sê, oh, hier is moeilikheid. Hier is die hulle gaan hom doodmaak. En die kans is goed, as ons by hom bly, dat ons ook gaan doodgemaak word. Daai ding wat ons actually net al gesê, wow, is it actually real nou? Dis makkelijk om op Sondag te sê, en as alles gemakkelijk is, ja, Jesus, altyd. Ek sal altyd dit doen. Misschien daar waar die pop op die fan tref, dit is waar jy soos, oh my, dit is soos lewe of dood. Ok, baie Jesus, daar gaat hulle. En kyk nou wat gebeur. Jesus, wat
gebeur. Dit was Jesus in die vlees wat daar was. En vandag is die kerk Jesus se lichaam, en ek wil so bietjie hierdie ding, dalk so bietjie forceer, maar ek wil hier met iets van die simboliek sien. Dat Petrus harde weg van Jesus self, en jy gaan nou sien waar sit hy homself, en wat is die effect daarvan? En diezelfde waarheid, as jy hierdie beginsel kan gryp, diezelfde waarheid geld vir ons as Christene. As ons weghardloop van die tanse lichaam van Jesus Christus, die kerk, wat is die effect wat gaan gebeur? Vers 58. Is nou mooi wat die staat. Petrus het toe op 'n afstand agter Jesus aangegaan tot by die binnenhof van die hoëpriester se woning. So hier's wat gebeur. Die soldate het vir Jesus gearresteer. Hulle vat hom nou na die hoëpriester toe waar hy aangekla gaan word. Al die disippels hardloop weg, maar Petrus hardloop nie saam met die ander disippels weg nie. Hy hardloop weg van die disippels en van Jesus af. En dan gaan hy op 'n veilige agtergrond. Kyk nou, hy sit op 'n veilige agtergrond daar ergens. En hy gaan in die binnenhof van die hoëpriester se woning. Hy het ingegaan en daar by die wagte gaan sit om te kyk hoe dit afloop. Hier's Petrus, volgeling van Jesus, lief vir Jesus, hardloop weg van Jesus, en dan volg hy vir Jesus net op 'n veilige afstand, en hy gaan sit tussen die ouens wat nou net vir Jesus gearresteer het. Hy gaan sit tussen die vyande van God. En dit laat my dink aan Petrus 1 vers 1 wat sê, hoor jy moet nie tussen in die kring van die spotters gaan sit. Jy moet nie saam in die pad van die sondaars staan. Jy moet nie saam met hierdie, jy moet nie na die raad luister van ongeregtiges. En hy gaan sit daar, by hierdie ouens. En hier is die ding van Christen ongelowiges. Dis hoe hulle leef. Ons wil net naby genoeg aan Jesus wees, sodat as daar 'n probleem kom, laat ons hom kan uithaal en vir hierdie kaart kan speel, hy Jesus, ek ken nie eintlik, so wanneer die pop of die fan dref, laat hy net naby genoeg is. Maar ons wil nie eintlik met hom geassosieer word nie. Ons wil naby genoeg wees om die voordele te kry, maar ons wil nie naby genoeg wees sodat ander mense ons met hom kan assosieer nie. Want sien, die wêreld sê vir jou, een gematige ding, jy moet net so wees, moet nie te erg wees, moet nie te veel passie heen. Is net so hier. Ek wil net naby genoeg wees, so dat ek in hemel toe gaan, maar ek wil nie naby genoeg wees, om my leven te verander, om meer soos hy te word. Ek wil nie sien, dat daar oorwinning is in my leven hier nie. Ek wil nie sien, dat ek vorentoe gaan nie. Ek wil nie sien, dat mense sê, hey, jy ken rarig vir Jesus nie. En Petrus, haal hom uit hierdie omgeving, van naby Jesus, naby ander disciples, en hy gaan plaas homself binne in hierdie ander omgeving. Hierdie omgeving van die vyand van God. Hy gaan sit saam met hierdie ouens. En luister maar mooi, jy gaan nou sien wat gebeur het. Dieselfde waarheid is vir jou. As ons onsself distansieer van die kerk en van mense in ons lewe, ander Christen mense in ons lewe, en ons gaan plaas onsself tussen ander mense wat ver van God is, dan is die kans goed, nie goed nie, definitief dat hierdie gaan gebeur. Kyk wat gebeur. En ons skiep daarna vers 69:10. Petrus het buite in die binnenhof gesit, toe 'n diensmeisie, na hom toe kom en sê, jy was ook saam met Jesus die Galileer. Maar hy, luister baie mooi wat doen Petrus, het dit voor almal ontken. Ek weet nie waarvan jy praat nie. As ek en jy ons uit die omgewing haal van naby Jesus wees en ons plaas onsself in hierdie omgewing, luister baie mooi. Die vraag is nie of gaan jy vir Jesus verloon nie. Die vraag is wanneer gaan jy dit doen? Jy gaan nie hier bly en liewer word vir Jesus nie. Ergens gaan jy gekonfronteer word deur die wêreld, deur mense in hierdie wêreld en hulle sê, "Maar jy, is jy nie ook 'n Christen nie? Hey, was jy nie ook op daai kamp gewees nie? Hey, het jy nie ook, was jy nie ook Sondag by die kerk nie?" En as jy hier bly, gaan jy hom ontken. En hy sê, ek weet nie waarvan jy praat nie, en kyk wat gebeur, dit word al meer intens. Hy gaan toe na die uitgang van die binnenhof, daar sien 'n ander diensmeisie hom, en sê vir die wat daar staan, hierdie man was saam met Jesus van Nazareth. Weer het Petrus dit ontken, en met 'n eed gesê, ek ken nie die man nie, uitroepteken, so hy het begin angstig raak, en begin kwaad raak. Hoe meer, luister baie mooi, hoe langer jy hier bly, hoe makkeliker word, en hoe meer jy vir Jesus verloon, en hoe meer jy hom ontken, hoe makkeliker word het die volgende keer. Rukkie later, vers 73, kom die manne wat daar staan op Petrus en sê, dit is waar, jy is ook een van hulle, mens kan dit aan jou spraak hoor. Hy het aksent gehad, soos, jy het aksent, jy kom
vanaf. Kijk wat doen hij. Kijk hoe intens raak hier die ontkenning. Toe begin hij vloek. In die Engelse letterlijk, hij roept vloek op homself af. Toe begin hij vloek en hij zweer: ek ken nie die man. En op daardie oomblik het daar 'n haan gekraai. En kyk nou mooi, hier sien ons weer dat Petrus het Jesus geken. Toe val dit Petrus by wat Jesus sê, voordat die haan kraai sal jy my 3 maal verloën. En hy het buitentoe gegaan, bitterlik gehuil. So by die mense soos, ek het nie vir Jesus nie, ek mind nie oor Jesus nie, ons is allemaal onder genade, so ek kan lees soos wat ek wil, ek kan doen wat ek wil, want God is een God van genade, God is een God van liefde, ek kan my lewe bepaal soos wat ek wil, ek kan sê ek ken God, maar ek kan leef asof hy nie bestaan nie, want ons is onder genade. Wanneer jy weet dat jy regtig Jesus ken, is dat as God kom en hy wys vir jou, daar is goed verkeerd in jou lewe, en hierdie kan nie aangaan nie, dat dit breek jou hart, daar is iets van, ek wil wegkom van hierdie, dis wat bekeer beteken, ek wat altyd so gedink, ek het gedink so oor die lewe, nou draai ek so toe, ek draai weg van my sonde, ek sê nie net soos hy hier, ek sê maar, en dan gaan ek aan soos wat ek gedoen het. Ek verander hoe ek het doen, daar is een verandering wat gebeur, en dis waar ons die 2e week gepraat het. Ek verander, ek word meer soos Jesus, ek draai weg, dit breek my hart om te doen, dis hoe jy weet dat jy ken hom. As sonde niks aan jou doen nie, dan vraag ek die vraag, ken jy wel vir Jesus? Is jou hart rarig in sy hart? Ek wil nie ons met blaai na Hebreërs 10 toe. Hebreërs 10 vers 19. En ek wil 2 punte maak, en dit gaan nie, dit is nie op jou raamwerk, maar jy kan dit ook neerskryf. Die eerste punt wat ek wil maak is by Hebreërs 10 vers 19. Die eerste punt wat ek wil maak is verstaan die roeping om Jesus te volg. Verstaan die roeping om Jesus te volg. Jesus wil hê ons moet ernstig en opreg hom volg. Ek of jy lees vers 19, daar staan broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. Dis net deur Jesus wat daar verlossing van sondes is. Dis net deur Jesus dat ons 'n verhouding met God kan hê. Dis net deur hom. Dis deur sy bloed wat gevloei het, wat betaal het vir ons sonde. Ons het dus nou vrye toegang tot die heiligdom. Vers 20, en dit op 'n weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. En dit is deur sy liggaam. Jesus wat aan die kruis gesterf het. Dis hoe dit moontlik gemaak is. En kyk nou mooi, en terwyl ons hom as groot te sien, terwyl ons hom ook as groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart, en daai woord, 2 woorde kan jy onderstreep, 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Wat die skrywer van Hebreërs sê is, luister, dit moet 'n opregte hart wees, jy moet ernstig raak oor hierdie, jy moet sê, hierdie is deel van my lewe. Die wêreld sê dat jy kan ernstig wees oor alles behalwe godsdienst. Jy moet ernstig jou sport beoefen, jy moet ernstig hard werk, en jy moet die ure insit wat gebeur, maar jy moet net nie ernstig wees om vir Jesus te volg nie. Jy moet net nie ernstig wees met jou verhouding met Jesus, jy kan ernstig wees oor die rest wat, van die wêreld, maar net nie oor daai nie. Dis jy moet opreg wees, jy moet, dis easy ding, ons van rugby. It's amazing hoe ernstig mense oor rugby kan wees. Party ouens is so ernstig oor rugby, dat hulle letterlik net in hulle onderbroek na die stadion toe gaan, en hulle verf hulle self die kleer van hulle span. En dan staan hulle, en hulle gaan bos, en hulle skree allerhande goeders, en dan sê ouens soos, jy's 'n awesome fan. Maar daai selfe ou, sonnig in die kerk, en soos, moet net jy jou hande oplig nie, moet net nie ernstig wees oor Here nie, moet net nie uitbindig en vir jou volle hart omsing nie, maar op die stadion kan jy bos gaan. Jesus is baie ernstig, hulle raak, die wêreldbeker is op pad. So, jy gaan groot, so, die kans is goed, dat ons weer gaan, hier kom die bok, en nou ergens is daar woorde wat glad is, maar hoeka tjaka, en mense sal sing, en hulle gaan bos, en dit beteken absoluut niks, maar moet net nie ernstig wees, om vir Jesus te volg. Wat is vir ek met die prentje? En wat die skryver hier sê, is ons moet ernstig wees. Sien, Jesus het alles gegee vir jou en vir my. Hy het sy lewe gegee en aan 'n kruis gesterf vir jou en vir my sonde. As gevolg van ons stap, het hy aan 'n kruis gesterf. En dis net deur hom, nie deur wat ons doen nie, nie deur hoe baie ons kerk toe gaan nie. Nie hoeveel, sien, hier is wat ons doen, ons, hy gee alles, maar ons wil net so 1 keer in 6 weke kerk toe kom en so 1 of 2 Bybelverse ken, ons is fine. Hy sê,
ik wil alles van jou. Ik wil jou hele leven. Ik heb alles voor jou reeds gedoen en alles gegeven wat nodig is, zodat daar verhouding kan wees. Maar jij moet ernstig wees en alles voor mij geven. Je kan niet zeggen je ken mij. Je leeft zoals je wil. Je zit er niet van raak. Zien, als die span goed speelt, is het allemaal zo, oh amazing, Rabbi, oh amazing, kom drink een bier op, jij is awesome, jy druk mense wat jy nie eers ken nie, en hulle is gaan boos daar, en jy het altijd ergens een cheerleader wat allemaal opsaak, en dit is amazing, en dan een week later diezelfde span maak droog, en die selfde ouwens, so fire allemaal, kry een nieuwe span, kry hierdie ou fire, en allemaal soos, jy is, weet jy wat jy doen, en alles, diezelfde ouwens, wat hierdie kant, hierdie week soos, oh, soos, love it, ek gaan my kind na hulle te vernoem, en dan hierdie kant, dan is soos, ek haat hulle fire allemaal, ek kryf my nieuwe span, gooi weg die oranje verf van laas week. Sien, as dit, dis die gevaar, ons mag jy ernstig raak, mense is te volgen. Hier is wat ek wil sê. Het is soms moeilijk om vir Jesus te volg. Het is moeilijk. Het is niet altijd makkelijk. Hier is die leen wat mensen vertel. Als jy net eerst vir Jesus ken, gaan alles beter gaan. Alles gaan fijn wees. Alles gaan awesome wees. Elke dag saam met Jesus word net beter en beter. Vertel dit vir Petrus. Diezelfde Petrus, teruggedraaid, wat vir Jesus ernstig gevolg het, onderste boe aan een kruis vastgeslaan het, omdat hy gesê het, ek wil nie op diezelfde manier sterf as Jesus nie, maar hy het gesê, ons gaan jou self doodmaak, maar hy sê, doen het onderste boe. Imagine, jy moet Petrus sê, elke dag saam met Jesus word net beter en beter, Petrus. Hey Paulus, wat weet, hulle slaan jou en hulle het jou gestenig en allemaal jaag uit, maar elke dag saam met Jesus word beter en beter. Van julle wat hier sit, is rarig lief vir Jesus. Is rarig lief vir hom. Op die oomblik gaan jy deur die moeilikste tyd van jou lewe. Die suffer. En dan is die gevaar. Jy kom kerk en jy dink, ek moet voorgee dat alles fyn is. Maar hier wil ek val uit mekaar, as ons hier by kerk aankom, hey, hoe gaan met julle? Prys die Here, gaan goed met ons, die Here is goed getrou. My kind het weggeloop van die huis, prys die Here, hy is goed, alles is van ons, nee, dit gaan rarig goed, nee, dit gaan goed. Hoe sit hier die feikheid? Ek denk, dis ook om betek in mense, en sê, kan jy handel, bly weg. Misschien is die tyd dat ons reel is. Laat ons stijf vasthou. Laat ons stijf vasthou aan die hoop wat ons bly. Want God is getrou, hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, die mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. En daai aan te spoor kan letterlik beteken iets van om, jy weet, anders is as jy een paard wil aanjaag en jy slaan een bykie. Dit is half daai aansporing. Dit is half die betekenis van daai aansporing. Dit is nie net aansporing soos, come on, you can do it. Go. Dit is bykie meer kracht, dit is bykie meer ernstig, dit is bykie slechter. Laat ons mekaar aanspoor tot liefde. So baie keer is dit nodig om mekaar aan te spoor en die waarheid te praat. Nou gaan hy aan en sê hy, en goeie dade. Ons moet nie van die saam, vers 25, kom ons probeer, aan te spoor tot liefde, en die gedeelte wat in Afrikaans nie daar is nie, is dat, so dat ons nie dwaal nie, die Engels is swerving. Nou wie van jy, ek kan onthou, toe ek op
was die was, nou was die in die kruisigers. En ek was deel van een bedieningsspan en ons was ergens bezig met een stranddienst. En toe die aand het ons opgetree en opgepak en 11 uur die aand is ons laat. Toe moet ons ry vandaar 1000 kilometer verder vir die volgende dagse show. Meisje student, jy's jonkie, doen het. Come on, 1000 kilo's dier die nacht, amazing. Okay, jy's moe, maar dis okay. So, ons ry en ek kan onthou, nou, wat gebeur het is, elke driver het iemand gehad wat hulle moes wakker hou. Hulle het gewoonlik eerst geslaap. En als die driver soos, come on, jy kan doen het, kan doen. En dan was daar twee richting radios, want dan was twee busjes geweest en die ouwens achter gaan aan boos as hulle sien, want die is wat tydelijk gebeur. Die ou wat voor rij, en ek was een van hulle, rij voor en dan begin die kom jy so maar. Klim op haar radio, wat gaan na aan alles. Ek kan onthou, ek het gerei en toe word ek wakker, toe is ek bezig om iemand voorbij te gaan, soos, bye. Scary. Prijs die Heere, ons leef nog vandaag. We sien, dis die ding wat gebeur. Betek hier in ons christelijk geloof, dan doen ons hierdie ding. Ons gaan so. Ons gaan so. Iemand vertel my een keer, dit is lang terug, toe Camry een cool car was. Nou, toe Camry nou net uitgegaan het, rij hulle in hierdie huge Camry, kom voorbij hulle gerei, en is totaal nie waar al uitklim, sy koop vir al koffiekie en alles, en daar gaat sy weer. En toe hulle paar minute voorbij rij, woep, hier leek Camry op sy dak langs die pad, ons soos, oh, dis bad, want daar staan nie daar, en sy is okay, en so. En toe hulle die story oor wat gebeur het, dat een meerkat oor die pad gaan. En met die huge Camry, swaai uit. Van die pad af. Moeilike. Dames, moet nie uitswaai vir meerkat. Ry net aan. Oh, sorry, meerkat. Wat is die ding? Oh, Greenpeace gaan op my wees. Anyway, hier is die ding. As jy mense saam met jou in die kar het, is die kans goed dat hulle saam met jou in die ongeluk gaan wees. Ek het 'n bus vol mense gehad. En as ons doen dit, hier is wat jy moet weet, dat jou sonde affekteer nie net jouself. Jy dink dat jou sonde is net jou issue, en is net jou ding. Jou sonde bepaal wie jy word, en dit gaan 'n effek hê op jou toekoms en op almal rondom jou. Jy wat tiener is, jy dink jou sonde is net jou. Jou sonde bepaal wie jy gaan word, en dit beïnvloed eendag op jou toekomstige vrou, jou toekomstige man. Dis hoe ver het gaan. Christene, wat so te dink. Dis betuig van julle, kans goed, jy gaan vanavond huis toe. Jy is draag lief Jesus, wat vanavond van jou huis te gaan. En waar aan jou gaan allemaal al slaap, jy reken al uittal vir jouself voor. En jy gaan na sekere websites te gaan, wat jy elke keer doen. Tyd van julle is in een verhouding, wat jy weet is nie eindelijk reg, maar jy reken is makkeliker om my ou godly te maak, as om om cute te maak, so ons gaan net aan met hierdie ding, en ons kyk of het uitgaat. Is dit om te swer? Is dit om te dwaal? Tyd van julle weet, daar is een bezigheidsbesluit wat gemaak het word, en jy weet is onethies wat gebeur. En jy krijg my oor. Paar mythes wat ek doe. Die eerste een is verlossing is geniet. Dis 'n mythe. Dit is wat mense sê. As jy net eers vir Jesus ken, gaan alles fyn wees. Sê, party mense maak mense projekte. Hulle gee nie regtig om vir hulle nie. Ons weet ons met hulle bereik vir Jesus, ons maak projekte en ons worry net tot hy vir Jesus leer ken en dan los ons daai persoon. Want as hy vir Jesus leer ken, gaan alles fyn wees en ons weier om saam met hom verder te stap. Maar iets wat ek geleer het, die realiteit is, aan hierdie kant, imagine, hierdie is die kruis, aan hierdie kant van die kruis is jy verlore, jy is ver van God af, jy doen goed is wat jy weet nie reg is nie, jy het geen liefde, jy is ver van God af, en dan ergens leer jy vir Jesus ken, jy maak om Here van jou leven, en dan is jy aan die kant van die kruis. Maar wat ek geleer het, dat mense wat aan die kant van die kruis is, het baie keer precies dieselfde issues en probleme, as aan die mense aan die kant van die kruis. Maar hierdie kant plak hulle net een plek om sê, alles is fine, want ek het vir Jesus leer ken. Maar hulle sukkel met hulle lewe, hulle sukkel om vorentoe te gaan, hulle sukkel om vry te gaan, hulle is die kant verslaaf van pornografie, hulle leer vir Jesus ken, en nou dink hulle instantly, en dit kan gebeur, wat met baie gebeur het, en instantly gaan alles weg weer. En vraagties word hulle weer versoek, en hulle sukkel weer met hierdie ding. Daarom dink dis net genoeg, vir die ou kry by Jesus, gaan alles van. Tieners, kan ek gekom dat met julle gesê? Moet nie die fout maak.
soos om net by Jesus te kry, gaan alles fyn wees. Baie keer ken jy nie sy story nie, jy doen nie moeite om story met hom te leer, wat is sy agtergrond, en om te hoor, wat gaan eintlik by sy huis? Maar miskien is dit die rede hoekom hy, en totdat dit nie van hy al ken hy vir Jesus, gaan hy nog steeds in haar omstandigheid doen. Tweede mythe is, emosie sal my toewijding aanvoer. As ek net een emotionele ervaring saam met die Here kry, hoe alles sal fyn wees. As ek net op 'n Sondag kan kom en net soos, oh, it was amazing, ek het hierdie gevoel gehad. En dis dalk die een wat my die meeste irriteer, want baie mense soek, en ons soos, Here, gee my net ervaring en emosie van die, en dan kry hulle nie die ervaring nie, en dan sê hulle wel, Here wil niks met my te doen nie. Hulle worry meer oor emosie, as oor die beloftes en die waarheid van God en sy woord, te sê, dis hoe dit is, want hy het so gesê, selfs al voel jy dit, of selfs al voel jy dit nie. Ek stap 16 jaar op pad met die Here, en al was tye in hierdie 16 jaar, wat ek weet dat ek gered is, ek weet dat Jesus my ken, ek weet dat ek hom ken, ek weet dat ek hemel toe gaan, maar ek voel absoluut niks. My passie is net down now. Ek weet ek moet aanhou, ek moet deurdruk. As jy jou geloof gaan bou op emosie, sal jy val. Tieners, vir al julle, julle staan die oggend op en soos, hoe is 'n great dag, die eerste keer in 2 weke. Ten die tyd wat jy by die school kom, is jy so down, en jy voel so lelik en alles, teen pauze dan voel jy beter, want jy broodjie gee, en dan gaan dit weer vanmiddag eet in die chaos, en as jy geloof en bou op dit, is dit een huge rollercoaster. Nou die dag, as ek praat ek met iemand, en sy sê, wel ek geloof God hou nie van my nie, ek voel God hou nie van my nie, ek sê, so voel jy dit, ja, en ek vraag die vraag, so, hoe betroubaar sal jy sê, is jou gevoel, nee, my is glad nie, trouwens, so, sê ek, is het moendlik, dat dit wat jy dan voel nie waar is, nee, dis waar wat ek voel. Gaan op 'n kamer, ons het hierdie amazing ervaring, en ons het hierdie amazing belewenis, ons het hierdie amazing gevoel, en dan vy dit 'n paar weke, en dan soos, oh, nou moet ek weer my hart vir die gee, want iets het nou vy. Dis waar jy dit moet uitloop. Dit wat jy sê, jy glo. En die gevaar is, dat ons met daai ou is nie so passievol, soos jy, dan, daar seker fout daar, en hy seker besig om weg te loop. Nummer 3, hoe meer ek weet, hoe minder sal ek sonde. Inligting lei nie tot intimiteit nie. Toepassing van inligting lei tot intimiteit. Jy kan alles weet van alles in die Bybel. As jy dit nie doen nie, sal jy nie groei nie. Te veel mense meet hulle geestelike groei en waar hulle is geestelik aan hoe baie hulle weet. Vraag is, wat doen jy? Jy weet wat jy weet. Iemand een keer sê, en ek hou nie van hierdie stelling, maar hy wil dit sê, jy glo eintlik net die deel in die Bybel wat jy doen. Ek moet meer beloftes maak, so nie. Jy weet sikker met pornografie, jy maak die meeste beloftes. Is die laatste keer, ek gaan nooit weer doen, dan gaan het goed vir 'n maand, en dan is die selfde ding. Jy moet nie meer beloftes maak, jy sien wat jy nodig het, is mense om jou, is om jou pad te staan. Ek sê altyd, as ouwens met ek kan praat, ek sikker met pornografie, dan sê ek, wie is wat jy moet doen, en jy gaan jou verhou nie. Jy moet ouwens om jou kry, met wie jy eerlijk is. Nee, maar dit is te moeilik. Ek sê, jy sou jouself al kan verander, as jy sou kom. Want jy het al hoeveel keer gesê, dis die laatste keer. Mense om jou kry. Kom man. Sien, ons het mense om ons nodig. Ons het mense om ons nodig, dat ons in die gesig sal kyk en sê, dit wat jy doen, is verkeerd. Daar is sekere sondes waarmee ons nie gaan battle nie. Maar dis daai sondes wat ons nie sien kom nie. Sien, as ek nou vanavond, as allemaal na huis toe gaan, en Armin bel my, sê, hoor die brood is op, kinders môre skool toe, wil jy nie net burger, en ek gaan pick and pay toe, en ek koop het brood, pick and pay is al 9 keer oop, en jy kry brood daar, en dan kom, en ek so pad kaart, en imagine, hier kom ouwe, en hy soos, voordele en nadele. Ek gaan gefire word. Stream op my huwelik. Voordele. Volgende 30 minute gaan daar baie koel. Nee, ek gaan nie dit doen nie. Dit gaan net soos wees nie. Ek stel nie belang nie. Wil jy nie saam met my kerk toe kom nie? Nee, ek gaan klas toe. Okay, was dit 'n ander gesprek, maar daar sekere goeders waarmee jy nie, dit is net so. Maar dis daai sondes wat jy om die draai kom wat jy nie sien nie. Daai blinde kolle wat jy nie sien nie. 1 Petrus 5 vers 8 sê, wees nigter, wees wakker. Julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek
na iemand om te verslind. Het jy mense om jou, wat in jou leven kan inspreek? Sien, ek het op stadion gesikkel met pornografie, en was selfs nadat ek tot bekering gekom. En die enigste manier, hoe ek vrygekom het van dit, is ek moes ouens in my leven kry, en sê, ek gaan dood eerlik met julle wees, en sê wat dan? En nou nog, het ek ouens in my leven, wat vir my stryd op sekere vraag en vraag. Ek het sekere sagte ware op my rekenaar, om seker te maak dat ek nie versoek word nie, en daai ons kry elke week 'n mail, en hulle kan kyk waarna het ek gekyk. En as daar goeders like, wat kan jy aan? Dan bel hom. En ek is dood eerlijk, en hier is die probleem, draai van julle het so ouens, meestal 90% eerlijk met hulle. Die laaste 10% vertel julle nie. Het jy mense met wie jy 100% eerlijk is? Het jy mense wat jou in die gesig sal kyk soos, we gaan met hulle? Accountability. Sien, maar hier is hoe baie ons dink oor accountability. Het jy nou pornografie gekyk? Ja, het jy nou pornografie gekyk? Ja, ja. Ok, kom skryf pizza. Dit beteken absoluut niks. Het jy ouens wat jy gesê, luister, dit hoe jy met jou kinders praat, moet ophou, daar is nie reg nie. Hoe jy jou vrou hanteer, is glad nie, godly nie. Daar hoe jy besigheidsbesluite neem, jy kan nie so doen nie. Jy sê, jy is 'n Christen, maar kyk hoe hanteer jy die mense by jou werk. Dit is nie cool nie. Jy verteenwoordig nie Christus as jy dit doen. Het jy sulke mense in jou lewe? Sien, maar as jy weg is van kerk, en weg is van miskien 'n klein groep, of mense wat inspreek in jou lewe, gaan dit nooit gebeur. Maar ek moet hierdie vers lees, en ek gaan nie meer afsluit. Vers 25 sê, ons moet nie van die samenkomste van die gemeente af wegblij, soos partijse gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig. Om daarin te gaan, en dis te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Sien, te veel Christene fokus net op die laat wat ons slaan om jou aan te spoor. En ons vergeet van die bemoediging. Sien, want ons pretend dat alles is fyn, ons is nooit eerlik met mekaar nie. En ons sê dat alles is fyn, en dan wanneer iemand droog maak, en wanneer iemand se lewe uit mekaar val, en wanneer hulle deur donker dieptes gaan, dan is ons heeltemal verbaas. En hier is dan wat gebeur. Nee, jy moet jy so'n story uitsorteer voordat jy weer in ons groep kan weer. Jy is nie op dieselfde geestelike vlak as ons nie, so jy kan nie eintlik deel wees van hierdie groep. Jy bid nie 3 keer 'n dag soos wat ons doen. Christene is baie keer die enigste mense wat hulle gewonde mense skiet. Miskien is dit juist nodig om aan te spoor, wanneer jy geval om op te tel, soos man, jy hoef so te leef, jy kan wegdraai, dan gaan soms jy die pad stap, en jy kan dit doen. Was krag in die naam van Jesus. Ek wil jou aanmoedig, miskien is jy nie deel van 'n klein groep, miskien moet jy deel raak van 'n klein groep. Miskien moet jy deel raak van 'n self. Miskien moet jy deel raak van 'n klomp mense met wie jy dood eerlik is, en sê, weet jy wat, dit gaan taf in ons huwelik. Bid saam met ons, stap hierdie pad saam met ons. Weet jy, dit gaan taf financieel met ons. Dis die waarheid, hier is die wat aan. Dis 'n geleentheid vir daai mense, omdat jy die mooi van kerk kan beleef, soos ons is hier vir jou, en ons gaan jou dra, en so saam hierdie pad stap. Luister, hierdie plek, hierdie kerk, dis ok om nie ok te wees. Dis ok. Maar God se hart is om jou nie daar te los. En beteken jy die enigste manier hoe jy verder kom, is as jy mense het wat in jou lewe kan inspreek. En saam met jou hierdie pad kan stap. Heb jou aanmoedig, as jy nie in 'n groep is nie, word deel van 'n groep. Miskien is jy heeltemal reg daarvoor nie. Miskien al wat jy moet doen is die vriende wat reeds om jou is. Miskien moet jy dit net step. Miskien moet jy dit net meer. Miskien moet jy net sê, ok, kom ons wees dood eerlik. Kom ons bid saam. Kom ons stap hierdie pad saam. Ons praat nie net oor die rak nie. Ons praat oor wat is reëel. Wat maak dat my lewe voel dit val uit mekaar? Ons wees dood eerlik met mekaar. Kan ek dit weer sê? Daar is nie iets soos 'n Lone Ranger Christen. Wil jy vorentoe gaan met jou wandel met die Here? Jy goed neerle, het mense om jou nodig. Mense om jou nodig. Mense wat vir jou bid, mense wat vir jou regte vraag gaan vra, mense wat vir jou foute gaan uitwys, mense wat jou gaan aanspoor, mense wat jou gaan bemoedig. Mense wat vir jou liefst en blyd en spyt.
kyk as daar na vuiste. 'N Vriend wat jou seer maak, is meer betroubaar as 'n vriend wat vol soen is. Jy vriende wat baie keer seer maak, nie regte ding sê. Wie sal van gebeur? Ek gaan vir julle bid. Ek gaan bid en dan gaan ek geleentheid gee, want ek dink baie van julle sit hier. En miskien is dit nodig dat ons vanaand iets van kerk is. En ek gaan jou vra om te staan. En jy hoef nie te sê waardeur gaan jy nie. Jy hoef eers jou naam te sê en nie niks van dit nie. Al wat ek wil hê is iemand naby jou staan. Wil jy nie wat om hom sit? Al wat jy doen is net vir hom bid nie. Jy kan dieselfde Heilige Gees wat my is in jou as Christen. En net vir daai ou bid, jy hoef nie sy naam te vra nie. Jy hoef nie te weet wie hy is nie. Jy kan net vir hom bid en iets wat die Here op jou hart druk. Is dit kerk is, ek is die lichaam, vol mense wat saam hier kom. Sag vir ons bid, en dan gaan vir jou geleentheid geef, Vader, ek eer die vir u kerk, ek eer die vir u lichaam, ek eer die vir die mooi van dit, ek eer die dat u dit bestem het, dat daar mense om ons is, wat saam met ons in die pad stap, en help dat ons nie, heen en weer dwaal, met oprechte hart, met volle oorgawe, pad en stap. Vader, ek weet, jy sit mense vanaand. Dit is rarig liefie. Dit wil jy rarig vol. Op hierdie oomblik gaan dit rarig af. En ek weet, Vader, dat hulle nie sal twyfel aan hulle verlossinge in. Ek weet dat jy die liefde en die genade op hulle sal uitstoot. Jy sê in die woord, jy is die God wat help. Jy is die God wat nabij is. Jy is die God wat nooit in die steek laat. Misschien is jy dier die taal tyd, wil jy nie net staan nie, vir sê jy al staan, steek het jou hand. As jy sê nabij jou, iemand sy hand gaan op of iemand staan, wil jy nie net, sit het jou hand op die skouers en bid sommer net. En hy gaan so minuut of twee gee. Kom ons bid as kerk, as die lichaam, hierdie hand. As jy kom. Jy sien iemand, jy kan jou oopmaak, jy sien iemand naam, sit jou hand op, bid vir hom. Jy hoef hulle naam te weet nie, bid dit vir hom.